Dis hoekom my vraag is, as Jesus dan self gesê het, ons kan dieselfde as hy doen en nog meer, hoe kon hy dit gesê het as ek dieselfde vermoë het? Die groot ding is, ek het nie dieselfde belief, ek het nie dieselfde oortuiging nie, want ek sit met hierdie klomp negatiewe programme wat my terughou. En ek glo vas, een van die hoofdoele hoekom Jesus op hierdie aarde gewandel, was om vir my en vir jou en elke mens op hierdie aarde te kom wys, wat is ons ware identiteit? Wat is daai goddelike vermoë wat in ons is? En om vir ons te kom wys, wat is die potensiaal waaraan ons kan stap? En dis hoekom ek weer al ruk terug gesê het, hierdie aarde is aan ons gegee. Ons is in beheer met die volheid van die Godheid in ons. En ons moet begin ontdek dat hoe meer ons kan uit die pad kom, hoe meer kan hierdie goddelikheid onder ons beheer deur ons vloei. Want ons laat dit toe, of ons blok dit. En dis hoekom, as ons kan besef hoe amazing ons is, gaan ons baie meer van hierdie goddelikheid ervaar.